Hey almal, baie welkom by Pinkster2020. Ja, hierdie is 'n week wat vir my baie belangrik is en is iets wat baie na in my hart is, maar dit is ook 'n week wat ek regtig ons kerkmense meer mis as altyd. Hoekom ek so sê is, ons maak gewoonlik 'n groot deel van Pinksterweek. Ons kom almal in ons gemeente of in ons kerk bymekaar en ons eet lekker saam en kuier lekker saam en geniet ook Pinksterweek saam. En hierdie jaar kan ons dit nou ongelukkig nie so doen nie. Hierdie jaar gaan ons Pinksterweek in ons eie huis voor die kassie of voor die kamera hou. So vriende, ek nooi julle ook join ons in hierdie Pinksterweek, ook waar ons tot die beste van ons vermoë moderne tegnologie gebruik om nog steeds aan te gaan met Pinksterweek. Wat Pinksterweek natuurlik is Jesus is opgevaar na die hemel. Laasweek donderdag was hemelvaart geweest en so het ons ook gesê dat die disippels gesien het hoe Jesus opvaar na die hemel met 'n boodskap wat hy aan elkeen van hulle gelos het. Hy het vir hulle gesê, gaan uit en gaan wees my verteenwoordigers in die uithoeke van die wêreld. En dis ook iets wat Jesus van ons verwag elke dag, om sy woord te verkondig en ook om disippels van mense daar buite te maak. Maar soos ek sê, toe die disippels kyk hoe Jesus opvaar, toe sink dit half by hulle in en hulle het bang geraak vir hierdie boodskap, want wie keer die mense om hulle nie ook te kruisig nie? Wie keer die Romeine om hulle nie ook te vermoor vir dit wat hulle doen, vir dit wat hulle verkondig en goed nie? So het hulle bang geraak en hulle het hulle self vir 'n week lank in 'n vertrek toegesluit waar hulle net gebid het tot die Here en net gevra het, Vader, gee ons asseblief krag om dit te kan doen. En natuurlik Sondag wat op pad is, nou komende Sondag is Pinkster Sondag, dis iets groots en amazing waarna ons uitsien. Dis natuurlik, nee, ek gaan nie vir julle sê nie, sien uit na Sondag toe. Dis 'n baie groot gebeurtenis, maar dit is die antwoord. Dit is die antwoord wat God op hulle gebede gestuur het. So die Here het in hierdie week van Pinksterweek hulle gebede verhoor en ook 'n antwoord Pinkster Sondag gestuur het. So vriende, daarom is dit vir my baie belangrik hierdie week, is belangrik vir my hierdie week om bietjie stil te raak voor die Here en net weer 'n week van gebed in te gaan. Want soos ek gesê het, ons almal het daardie boodskap wat Jesus vir ons gelos het. Hy het vir ons gesê om uit te gaan en sy verteenwoordigers te wees, om vir mense te wys wie en wat hy werklik is. Ons moet letterlik sy hande en voete wees. So vriende, ek nooi julle uit in hierdie Pinkster journey saam met ons die volgende week. Soos ek sê, vanaand is die eerste video en dan Dinsdag, Woensdag en Donderdag sal ons ook video's, elke aand hierdie week sal ons 'n video oplaai en dan Sondag is Pinkster Sondag. Nou vriende, julle weet ook seker, ons Lockdown 500 kompetisie is gelons laasweek donderdag, so kyk uit na die einde van hierdie video vir die volgende vraag, vir vraag 2 in ons kompetisie. Natuurlik, die eerste vraag het ons wanneer het ons hom gevra? Donderdag het ons hom gevra en hy tel 5 punte en dan ook gaan vanaand, môre, Woensdag en Donderdag se het ek nou my dae hier heeltemal verloor. Maar elke aand hierdie week se vraag gaan 1 punt tel. So Donderdag aand gaan jy 9 punte hê en dan met Pinkster Sondag, volgende Sondag gaan ons die finale vraag vra wat jou dan 10 punte gaan los. Nou hoe dit werk is, volgende Maandag, nie vandag nie, volgende Maandag, 10 uur Maandagoggend, die eerste persoon wat 'n WhatsApp vir my stuur met al 10 korrekte punte, daardie persoon wen natuurlik 'n R500 gift voucher, of nie 'n gift voucher nie, 'n R500 donasie. Met ander woorde, jy wen die prys, maar jy wen dit vir iemand anders. Jy kan besluit aan wie ons daardie R500 gaan donate om 'n verskil in daardie persoon se lewe te maak. Ons wil regtig hê die geld moet uitgaan om iemand se lewe nie net te verryk nie, maar om iemand se lewe te help wat deur 'n moeilike tyd gaan. So jy speel vir iemand anders, as jy weet van iemand wat dit regtig nodig het, neem deel in ons kompetisie en kom ons help mekaar ook om 'n verskil in daardie persoon se lewe te maak. So vriende, net so het ek gesê, hierdie week gaan vir my baie oor gebed en ons het ook in die laaste 2 video's gesê dat dit is belangrik vir ons om ons taak te verrig, om vorentoe te gaan en die Here se hande en voete te wees, om verteenwoordigers van Jesus te wees en goed. So daarom het ek dit goed gedink dat ons hierdie week regtig gaan bid vir ons gesinne. Hoekom ek sê vir ons gesinne? Want jy weet, jou bediening, jou werk, jou alles begin by die huis. Charity starts at home, soos hulle sê. Maar ons kan nie uitgaan en die wêreld gaan 'n impak maak in die wêreld daar buite as dinge in ons gesinne nie reg is nie. So daarom gaan ons hierdie week bietjie tyd vat om te bid vir ons gesin. Ons begin vandag natuurlik Maandag om te bid vir ons mans, vir vaderfigure
in ons gesinne. Nou ja, ek weet, die wêreld is al 'n ander plek daar buite. Ek weet daar's soveel gesinne wat sonder 'n man of sonder 'n pappa groot word. Ek weet daar's soveel gesinne daar buite waar die ma die rol van pa ook moet volstaan en goed. So daarom bid ons vandag vir enige vaderfiguur in jou gesin. Het hoef nie 'n biologiese pa te wees nie, as jy 'n stiefpa het in jou gesin, ons bid vir hom vanaand. As jy self 'n mamma is, wat 'n enkelouer is, en jy moet pappa se skoene ook vol staan, bid ons vir jou ook vanaand. As jy dalk sal vir jou seun wil bid, wat eendag 'n man gaan wees, soos wat die Here dit wil hê, dan bid ons vir hom vandag. Ons bid vandag letterlik vir enige manlike en pappa figuur, nie noodwendig manlike nie, maar vir enige vaderfiguur in ons gemeenskap, in jou huis, in jou toekoms. Jy bid dalk vanaand saam vir jou pa, jy, soos ek gesê het, jy bid dalk vir jou seun, dat hy eendag 'n toekomstige man sal wees, tot eer en verheerliking van die Here. So letterlik gaan ons vandag dedicate aan ons mans en aan ons pappas, sodat die Here ook hulle sal versterk in hierdie tyd. Dan natuurlik môre aand bid ons vir ons mammas en al die vroue, en Woensdag gaan ons vir ons kinders bid en vir toekomsgenerasies, en dan wil ek graag Donderdag aand afsluit, hierdie gebed van ons afsluit, om te bid vir ons land, om te bid vir die toekoms van ons kinders, want ons het nie net 'n land waarin ons nou leef en soos dinge nou is nie, ons moet ook dink aan ons toekoms, ons moet dink aan ons kinders, ons moet dink aan vir verdere generasies. So ons wil graag Donderdag aand hierdie land opdra aan die Here, en ook vra dat die Here sal regeer daar, en dat die Here sal triomfeer. Vriende, so met dit in gedagte wil ek ook net graag 'n afkondiging maak. Ek weet daar's baie dinge daar buite, en daar's baie praatjies daar buite en goed. Ek voel net regtig van my kant af, die Here leer ons om vas te staan en te glo in wat reg is en goed, maar so leer die Here ons ook in die Bybel. Ek dink so aan die stukkie waar die Bybel sê, gee die keiser wat hom toekom. Net so verwag die Here vir ons, van ons as gemeente, om wetsgehoorsaam te wees. So ons gaan gehoorsaam wees aan die wet, ons gaan gehoorsaam wees, of ons nou daarmee saamstem altyd of nie, die Here verwag van ons om gehoorsaam te wees aan die wet. So ons sal alleenlik weer ons kerk se deure oopmaak, wanneer die wet sê ons mag. Ons gaan nie spesiale dienste hou en skelm dienste hou, as ek dit so kan sê nie. Alle die regering verwag, of ons die government verwag van ons, dat ons nie groot groepe mense by mekaar is nie. So daarom vra ek ook vir julle ondersteuning in dit. Ek vra ook vir julle gebede in dit, dat ons die wet sal gehoorsaam, dat ons nie 'n voorbeeld sal wees vir ander, dat ons is mense, ons is 'n gemeente wat die wet oortree nie. So daarom vra ek vir julle ondersteuning, ek vra ook vir julle gebede vir ons kerk en dit. Ek weet dit is insane moeilik, dit klink dalk nie moeilik nie, maar ek mis my mense verskriklik baie. Ek mis drukkies, ek mis dit om net met iemand te gesels, ek mis dit om net face to face vir iemand te vra, hoe gaan dit met jou, is jy okay? Ek mis dit om my hande op iemand te sit en vir daardie persoon te bid. Ek mis dit ontsettend baie, maar ek vertrou op die Here, en die Here verwag van ons om gehoorsaam te wees aan die wet. So daarom sal ons vashou aan dit. So vriende, dit is net so vinnig 'n introotjie van waaroor ons Pinksterweek gaan, en so 'n bietjie meer inligting vir julle. Maar net daar waar ons is, wil ek graag hê, kom ons sluit ons oë af. Kom ons begin hierdie Pinksterweek reg, en kom ons vra ook vir die Here om ons gebede te verhoor. So net daar waar ons is, kom ons sluit die oë. Ons almagtige God en hemelse Heer, Vader, ja, dis Pinksterweek, Here. Dis 'n week van bid. Dis 'n week waar ons kan stil raak voor U, Vader. Dis 'n week waar elkeen van ons 'n toekomsbeplanning het, Here, maar elkeen van ons het ook 'n taak om te verrig in hierdie toekoms vorentoe, Here. Maar so bid ek ook dat U in hierdie week ons gebede sal verhoor, Here. Dat U in hierdie week by ons sal wees, dat U in hierdie week ons sal dra, dat U ons leidsman sal wees, en dat U ook die een sal wees wat ons sal koester, sodat ons die persone sal wees wat U ons gemaak het, Here. Sodat elkeen van ons sy rol sal opneem, en sodat elkeen van ons sy rol sal vervul in die toekoms van hierdie land, in die toekoms van ons lewens, in die toekoms van Christendom. Here, so bid ek eers vir elkeen van ons 'n taak op die harte gelê, het elkeen van ons uniek gemaak, maar so bid ek, Here, laat U ons sal versterk in hierdie tyd, en laat ons ook met die krag van God die Vader, die bloed van Jesus Christus, en die Heilige Gees in ons, dat ons sal uitgaan en U woord sal verkondig. Vader, soos ek al hoeveel keer gesê het, ons is alleenlik gloeilampe, U is die lig, so laat ons U lig skyn in 'n duister wêreld daar buite. Vader, ons bid dit in U naam alleen. Amen. Amen. Nou vriende,
Soos ek nou gesê het, ons bid vandag spesiaal vir ons mans, vir die pappas in ons gesinne of vaderfigure in ons gesinne. En so het ek bietjie gaan oplees oor mans en baie snaakse spesie, as ek dit so kan sê. Jy weet, ek is self 'n man, ek is self 'n pappa, ek het self 'n huishouding aan te dink. Maar so het ek ook in hierdie stukkie wat ek gelees het, bietjie navorsing wat ek gedoen het, 'n paar goedjies van myself uitgevind wat 'n ou nooit noodwendig geweet het nie. En ek wil graag vandag vra dat waar jy ook al is, gaan ons vir 4 punte bid vir 'n pappa. 4 belangrike punte wat elke man in sy lewe moet, ek sê struikelblokke wat hy moet oorkom nie, maar dis goed wat hy gaan moet face, dis goed wat hy gaan moet deurgaan, en dis goed wat alleenlik om 'n sterker persoon aan die ander kant gemaak. Vriende, hoekom ek sê, dis belangrik vir my dat elkeen van ons 'n unieke tydjie gaan hê, waar ons voor gaan bid en waar ons voor gaan ondersteun en goed. Ek gebruik altyd die voorbeeld, as jy 'n voorbeeld vat, as mamma vanaand by die huis kom, en sy sê, yes, my man, ons is onderdeur, ons is finansiëel onderdeur, het gaan swaar met ons weet, ek weet nie ons het gaan maak nie. Maar papa staan op en hy sê, nee my skat, ons gaan dit maak, ons is sterk, ons gaan nie deurkom, die Here gaan ons lei. As 'n man so bemoedig, dan is daar hoop, dan is daar 'n toekomsbeplanning, dan is daar 'n fondasie om op te staan. Maar as papa vanaand by die huis kom, en hy sê, ons is onderdeur, daar's nie hoop nie, daar's nie geld en goed nie, dan val die hele gesin uit mekaar uit. Dit is letterlik hoe die Here ons gemaak het. Dit is letterlik hoe die Here vir elkeen van ons 'n unieke rol in 'n gesin gegee het. En hoe ons in hierdie week dan wil bid, dat die Here ons as gesin versterk en gesin by mekaar sal bring, sodat ons ook sal voortgaan en sal vas staan in sy woord. Maar soos ek sê, God het ons mans baie uniek gemaak, as ek dit so kan sê. And by the way, net so ietsie interessant, so 'n snaakse dingetjie vir ons kinders of vir ons jong mense daar buite. Meisies, vir jou, as 'n seun ooit na jou toe kom en hy sê vir jou, in die Bybel staan daar, God het die mens gemaak en toe het hy die vrou gemaak. So dit beteken, die vrou is nie 'n mens nie. Ek weet daai grappie travel al baie en baie seuns het dit al van meisies gesê. En ja, dit staan so in die Bybel. Maar gaan dink daaroor. Toe God die man geskaap het hy stof gevat en hy het gesê, laat daar 'n mens wees. Toe God die vrou gemaak het hy 'n ribbebeen gevat. Hy het tyd en aandag spandeer daaraan. Hy het vleis en spiere om hierdie ribbebeen gesit. Hy het hom met vel oorgetrek. Hy het aandag gegee toe hy 'n vrou gemaak het. En dis hoekom julle die skoner geslag is, want die Here het al meer aandag gegee. Ek sê altyd vir skoolkinders, as ek 'n skoolopening doen, dan sê ek vir hulle, onthou net, as jy 'n taak moet doen en dit tel vir geen punte nie, gaan jy sommer net 'n paar prentjies uitknip en plak en daar gaan jy goed. Maar as jy 'n taak doen wat vir jou jaarpunt tel, gaan jy aandag daaraan gee, gaan jy dit uniek maak, gaan jy tyd saam spandeer. So nou vra ek jou vandag, in God se oë, wie is die fyn porselein, wie is die waardevolle ene goed? So dis sommer net 'n grappie, maar net iets wat ek vir ons kinders gee, vir ons meisiekinders wil gee vir self-defense. Jy is God se fyn porselein en jy is gemaak pragtig soos jy is en om uniek te wees. Maar kom terug by ons mans waaroor gaan vandag. So lees ek 'n paar goed, en die eerste punt wat ek wil aanraak vandag is, mans en pappas is gemaak, ons is gehotwire om altyd suksesvol te wil wees in ons werk. Ons is so gemaak dat ons altyd sukses wil bereik met dit wat ons doen, en daarom is dit so maklik vir 'n man om in 'n plek te kom waar hy waardeloos voel. Dit is so maklik vir 'n man om op 'n plek te kom waar hy worthless voel, en waar hy voel hy is niks werd nie, omdat hy nie dalk daai dryf het, daai sukses het, wat hy wil bereik nie, wat hy wil maak nie. So maklik hoor ons in die samelewing waar hulle sê, ag, die manlike ego is bietjie geknak, en is bietjie gebroes en goed, en so voel ons, dit is 'n baie weird ding, maar so voel ons baie keer, as jou vrou beter is in iets as 'n man, natuurlik, mans is die beste bestuurders, 'n vrou kan nie beter kar hê as 'n man nie, dis my opinie. Maar anyway, as 'n vrou beter is as 'n man in iets is, dan knak dit sy ego. Dit is nie omdat 'n man te veel van homself dink nie. Dit is nie omdat 'n man te veel, of hy moet altyd regeer en goed nie, maar 'n man is so gehotwire, hy is so gemaak. 'n Man is gemaak om te dryf na sukses toe. Hy is gemaak om te dryf na dit wat vorentoe is. Hy moet sukses behaal. Dit is hoe ons gemaak is. En as ons dit nie maak nie, is dit so maklik om in 'n gat in te val waar jy waardeloos voel. So daarom gaan ons vanaand bid ook. Die eerste punt is om vir die Here te vra om ons mans te help om sukses te bereik in dit wat ons doen.
om sukses bereik in dit waarheen ons streef. Ons gaan vir mans vra in die rol wat die Here vir elkeen van ons gegee het in 'n gesin, om sukses te bereik in dit. Dit is daai trots wat jy het, selfs as jou kinders presteer, is daai trots wat jy het, selfs as jou vrou goed doen, want jy voel, dis my gesin, dit is hoe 'n man is, dis hoe 'n man gemaak is. So kom ons wees daar, kom ons bid vir ons mans, en ons vra ook dat die Here ons sal help, sodat ons mans, ons pappas, sal suksesvol wees met dit wat hulle doen. Die tweede punt wat ek wil aanraak is, God het ons mans gemaak, sodat ons die krag kan wees om 'n gesin se probleme te oorkom. Ons gesinne het baie probleme, en ons as mans is die een waarna toe eers gekyk word om 'n gesin se probleme te oorkom. As daar 'n probleem kom, finansiëel of dalk wat ook al die probleem is, ons man is in die voorste linies. Ons is daar om dadelik eers te probeer daardie probleem te oorkom. En so is dit mans ook vandag met probleme wat hulle nie regtig wil deel met hulle gesinne nie, wat hulle nie wil deel met hulle vrouens nie, wat hulle nie met hulle kinders wil deel nie. 'n Man sit dalk vandag met finansiële probleme, maar hy wil dit nie vir sy vrou vertel nie. Nie omdat hy goed wil wegsteek vir haar of wat hy wil weerhou nie, is omdat hy wil nie sê sy vrou moet negatief raak nie. Hy wil nie hê sy vrou moet dink dis daarmee enige goed nie. So 'n man is geneig om sy probleme, om die probleme van die gesin dadelik sy eie te maak, want hy wil probeer dit oplos voor dit enige negativiteit en voor dit enige skade, as ek dit so kan sê, aan sy gesin gaan doen. So ons gaan ook vandag spesiaal bid, dat dit wat vandag op jou man, op jou pappa se skouers is, daai berg wat vandag op sy skouers is, ons gaan bid vandag, dat die Here dit ook sal verlig, dat die Here sal help met dit, en dat die Here dit ook sal dra. And by the way, vrouens, dit is net so nou en dan vir elke man, lekker om net te hoor, as 'n vrou net vir hom sê, my man, ek waardeer jou, ek ondersteun jou, en die weight wat jy op jou skouers dra, ek is hier om jou te help. Ek is hier om die las vir jou minder te maak. Net so 'n bietjie ietsie wat ons mans van sal like. Vriende, dan die derde punt wat ek wil raak. Ons wil vandag vra dat die Here ons man sal verander tot sy beeld, tot eer en verheerliking van sy naam. Nou daar's altyd daai grappie van die vrou wat al jare spandeer om haar man te probeer verander soos sy hom wil hê. En die dag wat haar man uiteindelik verander is tot daardie beeld, dan wil sy nie, en sy sê, jy's nie meer die man met wie ek getroud is nie. Jy weet, dis een van die struikelblokke wat ons mans face. Maar so is in die wêreld daar buite 'n punt gekom waar hulle vra, ons mans moet hard wees. Jy weet, 'n man moet hard wees, hy moet taaf wees, hy moet basies enige probleem kan bulldoze, en cowboys don't cry, jy weet, not even in front of their horses. Jy weet, 'n man mag nie huil nie. Jy weet, dis baie keer die image wat daar buite is vir mans goed. Maar ons wil vandag ook bid en vra dat die Here ons mans sal vul, dat die Here ons mans en ons pappas sal verander tot eer en verheerliking van sy naam. Laat ons man sal gevul word met eienskappe van God self, eienskappe soos geduld, liefde, vriendelikheid. Jy weet, daai sagte eienskappe, wat natuurlik eintlik net mamas het te goed, maar ons gaan bid dat die Here ons ook versterk maak, ons pappas en ons man sal sterk maak in dit, sodat ons sal verander, ja, maar verander tot eer en verheerliking van sy naam, dat ons sal verander tot meer van 'n beeld van God die Vader, sodat ons ook 'n prentjie van God die Vader sal uitstraal in ons gesinne en in die wêreld daar buite. Vriende, en dan die vierde punt waaroor ons gaan bid vandag, is ons gaan bid dat die Here elke pappa, elke man vandag sal nader trek aan 'n verhouding met hom. Ek meen, ons as mans is geneig om nie die instruction manual van 'n ding te lees nie. Ek natuurlik is persoonlik self so, ek probeer eers die ding self bou, en as hy so kokkie skeef staan, dan gaan soek ek die instruction manuals. Maar so kan 'n pappa net sy waarde werklik kry, kan 'n pappa net waarlik suksesvol in sy lewe wees, as hy sy instruction manual by die Here gaan vind. As hy hoe om 'n pa te wees by die Here gaan vind, hoe om 'n man te wees by die Here gaan vind. So daarom vra ons ook dat die Here elke pappa sal versterk in sy lewe, in hierdie verhouding, laat die Here daar sal wees om ons arms en voete, ons hande en bene te wees, wanneer ons self voel ons kan nie staan nie. So vriende, ek nooi julle uit, ons bid vandag spesiaal vir ons mans en ons pappas, en my gebed is, dat die Here ons mans en ons pappas en ons vaderfigure sal kom vul met passie. So bid saam met my vandag. As jy vandag hierdie video saam met jou man, of saam met jou pappa, of saam met jou seun kyk, soos ek gesê het, of as jy
vrou alleen is, soos ek nou nog gesê het, vrou alleen is en jy moet self pappa se skoene vol staan, gee jouself 'n pat op die skouer, ek haal my hoed af vir jou. Maar net daar waar jy is, soos ek sê, as jou pappa of jou man of jou seun by jou is vandag, kom as gesin, kom ons kom by mekaar. Sit jou hande vanaand op pappa se skouer. Terwyl ons bid, wees by hom, hou hom vas, hou sy hand vas, sit jou hande op pappa se skouers of op jou man se skouers vandag. Kom ons bid saam. Kom ons bid dat die Here ons ook sal lei in dit. So net daar waar ons is, kom ons sluit die oë. Ons almagtige God en hemelse Vader, Vader, U is die pappa van alles. U is die pappa van die skepper, van die skepping. U is die pappa van elke mens, Here. Vader, maar so bid ek vir ons mans daar buite, Here, ek bid vir ons mans wat op 'n unieke manier aan mekaar gesit is, Here, 'n manier wat ander mense nie dalk sal verstaan nie, en wat vrouens nie sal verstaan, Here. Maar so bid ek ook, Here, dat U ons pappas, ons mans, ons vaderfigure, die krag sal gee, om vas te hou, Here, om aan te hou, veg en aan te hou werk, tot ons 'n sukses gemaak het van die taak wat ons op ons hande het, Here, want dit is die dryfkrag agter ons, Here, maar so is dit maklik om ons krag te verloor en basies net weg te vyt, Here, maar bid ek dat U ons sal sterk maak, dat U ons sal versterk, dat U ons krag sal wees, dat U ons sal help, Here, en dat U ook ons as gesinne sal help, om ons mans en ons pappas sterk te hou in hierdie tyd, Here, sodat hulle sal aanhou dryf, sodat hulle aanhou sal streef. Here, so bid ons ook vir elke man en elke pappa daar buite wat vandag swak voel, Here. Elke pappa en man wat daar buite voel, maar ek moet sterk wees, maar hier binne in my breek ek. Hier binne in breek my hart en ek mag nie 'n traan stort nie. Here, so bid ek vir troosting oor elke pa uit, Here, oor elke man uit. Laat ons sal weet, ons mag huil. Ons mag so partykeer so 'n bietjie kraak, Here. Ons mag ook partykeer voel dat dit dinge is hopeloos, Here. Ons mag so voel. Maar ons moet net weet, ons het die krag van God die Vader met ons. Ons kan altyd terugdraai na U toe. Ons kan altyd in ons gesinne in hardloop vir vertroosting, Here, maar net so kan ons altyd by God die Vader vertroosting kom vind. Here, ja, en so die wêreld partykeer 'n image geskep van mans wat nooit so moet wees nie, wat U nooit gemaak het nie, Here. Daarom bid ek vandag dat U ons pappas, ons mans, ons vaderfigure, Here, laat U ons sal kom vul met eienskappe van U, sodat U die heerser sal wees, Here, sodat ons gevul sal word met sagtheid, met vriendelikheid, met liefde, Here, met geduld, Vader, sodat ons ook werklik man sal wees, soos U dit bepaal het, Vader, en bid ek finaal vandag, Here, vir elke gesin daar buite, Here, ek bid vir elke pappa, vir elke vaderfiguur, Here, dat U ons sal nader trek, dat U ons gesinne sal nader trek aan U, Here, dat U genade, U passie, ons lewens so sal kom vervul, Here, dat ons werklik mense sal wees tot eer en verheerliking van U naam. Vader, bid ek ook vir Pinksterweek, dat U elkeen van ons sal seën in hierdie tyd. Here, laat U ons gesinne sal versterk in hierdie tyd, en laat ons nader aan U sal beweeg. Vader, so bid ons dit, nie omdat ons dit verdien, of nie omdat ons hierdie amazing wesens is nie, Here, maar omdat ons oorwinnaars is, deur U wat ons krag gee, en omdat wat 'n beter voorbeeld het ons, as die een wat voor ons was, as God die Vader, Jesus wat vir ons leidsman is, Here, en ook die Heilige Gees, wat elke dag met ons is. Vader, so bid ek vandag vir elke pappa, vir elke vaderfiguur, vir elke man daar buite, Here. Kom help U ons, om mans te wees, tot eer en verheerliking van U naam. Vader, ons bid dit alleen uit U krag, uit U genade, en uit U liefde, in U naam alleen. Amen, amen. Vriende, mag julle 'n geseënde Pinksterweek hê. Onthou môre aand ons volgende video net spesiaal vir mammas. En onthou ook, aan die einde van hierdie video is vraag 2, so kyk uit daarna en mag julle 'n geseënde week hê. Join ons hierdie Pinksterweek en mag die Here elkeen van julle met vreugde kom vul. Amen. Let me introduce you to amazing grace. No matter the bumps, no matter the bruises, no matter the scars, still the truth is a cross has made, the cross has made you flawless. Cross has made you flawless. No matter the hurt or how deep the wound is, no matter the pain, still the truth is a cross has made, the cross
a filthy wretch like this and wrap him up in righteousness. But that's exactly what he did. No matter